Liewe broer en suster, ek weet ek gaan jou nou hierdie vraag vra. En ek weet jy gaan vir my antwoord en vir my sê nee. Maar hoe lyk jou 2026 sover? Bereik jy, of is jy besig, wat jy dalk vir jouself gesê het, ek sal graag wil doen hierdie jaar. Ek weet, julle gaan vir my sê, ek het geen nuwejaarsvoornemings nie. En die rede daarvoor, kan ek vir jou ook sê, hoekom jy nie 'n nuwejaarsvoorneme het nie, want in jou agterkop, weet jy gaan nie daarby hou nie, want jy die vorige jare nie by daai nuwejaarsvoornemens gehou nie. Jy het elke keer, kan ek het maar reguit sê, gefaal daarin. En vanoggend se tema, waaroor ek die woord van die Here gebring is, ek is buite beheer, help. Nou, Romeine 7, vers 15. Ek verstaan my eie doen en late glad nie. Wie van ons kan amen sê daarop baie keer? Ek verstaan myself baie keer glad nie. Hy sê, want wat ek graag wil doen, laat ek na. Maar wat ek verafskuw, juist dit doen ek. Ek weet dat ek ten minstens, wat ek die minste van my ou sondige natuur betref, nie ook die vermoë beskik om die goeie te doen nie. Want die begeerte tot die goeie is daar, maar ek kry dit nie uitgevoer nie. Ek versuim die goeie wat ek so graag wil doen, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Klink dit bekend? Die goeie wat ek graag wil doen, dit doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dan kom hy in vers 24, dan sê hy, arme ek, wie sal my uit hierdie doodstoestand red? En ek lees uit hierdie uit in die Nuwe Lewende Vertaling, ek is so 'n bietjie deur die vertalings gegaan, en ek het hierdie ene gevat, want hy is baie redelik in Afrikaans, wat ons hom baie mooi sal verstaan. En miskien sit ons vanoggend en ons sê, Paulus, ek voel net soos jy. Ek vereenselwig my met jou. Soms verstaan ek myself nie. Soms sê ek vir myself, arme ek. Arme ek. En baie keer vra ek vir myself, wie kan my help? Ek wil ophou. Baie keer voel dit of alles 'n mislukking is. En ek wil ophou, dat dit voel of alles 'n mislukking is. En vanoggend gaan ek ek gaan 'n puntjie of 2 uitlig. En een van die goedjies wat ek gaan uitlig, hou die tieners niks van. Maar tieners, moenie sleg voel nie. As baie groot mense wat ook nie daarvan hou nie. Maar eintlik is dit 'n geskenk van God af. Die woordjie, dissipline. Nou weet ek, jy gaan vir my sê, hoorie pastoor, ek het ook my Bybel al 'n paar keer deurgelees, maar ek het nog nie die woordjie dissipline in die Bybel gekry nie. Wel, as jy Galasiërs 5 vers 22 gaan lees, waar die vrugte van die Gees opgeskryf is, en die laaste vrug van die Gees is selfbeheersing. Nou selfbeheersing nie dissipline is nie, dan weet ek nou nie mooi nie. Dissipline, maak op jou bed. Baie mense hou nie van dissipline nie.
Party sal vir jou sê, luister, ek verafskuw dissipline. Maar, hoor mooi, die goed wat jy graag wil hê, vra dissipline. Die meeste van ons soek dieselfde goed. Feitelik ons almal soek dieselfde goed. Kan ek jou vra, die wat nou al 'n paar jaar getroud is, die dag toe jy getrou het, en toe jy daar by die kerk instap, toe sê jy vir jouself, oor 'n jaar, wil ek geskei wees. Niemand vra dit nie, nee, maar tog gebeur dit, nee. Ons vra nie daarvoor nie, maar dit tog gebeur dit. Want jy sien, jy sê vir jouself, ek wil oud word saam met my lewensmaat. Wie het gesê ek wil graag siek wees? Niemand. Niemand het gesê dat ek graag siek wil wees nie. Almal van ons soek daardie lyf toe jy nog op hoërskool was. Wie het gesê, as ek 40 is, nee, wil ek 30 kg swaarder wees? Behalwe pastoor Jacques. Wie het gesê op 35 wil ek graag bankrot wees? Niemand. Baie is moeg daarvan om vir maand na maand net uit te kom met hulle salaris. Maand na maand. Almal soek daai ekstra in die bankrekening. Almal. Want ek wil tog 'n seën vir ander mense ook wees. Ons almal soek dieselfde. Maar almal se uitkoms is nie dieselfde nie. Ek sê weer, die uitkoms van almal is nie dieselfde nie. En hoor mooi, hier is dalk die seer. Hoor mooi, hier is die seer. Begeertes bepaal nie wat jy word nie. Dissipline bepaal wat jy word. Begeertes bepaal nie wat jy doen nie. Dissipline bepaal wat jy doen. Om te hoop op 'n beter lewe, bring nie 'n beter lewe nie. Goeie, gesonde verhouding wat God verheerlik, bepaal 'n beter lewe. Ek sê dit weer, 'n goeie, gesonde verhouding wat God bepaal 'n goeie lewe. Ekskuus, wat God verheerlik, bepaal 'n goeie lewe. Ons probeer baie keer so hard. Ons probeer self om gedissiplineerd te wees, om 'n goeie lewe te lei. Maar baie keer misluk ons. Hoekom? Een van die redes is wilskrag. Jy het nog nie my wilskrag gesien nie. As ek iets wil doen, dan sal ek dit doen. Baie van ons dink ons is baie sterk in ons wilskrag.
Maar tog misluk ons. Ons val. Jy stap by daardie winkel in. En jy loop verby die rak waar jou geliefde chocolates op is. Of waar jou geliefde pakkie chips is. Of jou geliefde donut. Of jou geliefde hamburger. En jy sê vir jouself, ek het wilskrag. En jy stap vol van jouself daar verby. En jy is trots op jouself. 2 dae later stap jy by dieselfde winkel in. Jy het 'n baie moeilike dag agter die rug. Jy wens hierdie dag wil net verbykom. En jy stap verby daai selfde rak met die chocolates, die chips, en die donut, en wat nog wat nog bykom waarvan jy hou. En raai wat? Daai sjokolade, daai chips, daai donuts het ewe skielik veerkrag gekry. Hulle spring van self sommer in jou mandjie in. Hulle spring daarin. En jy wonder by jouself. Ek is 'n goeie mens. Ek is 'n kind van die Here. Ek doen goed. Ek staan baie keer, selfs vroeg op, om my Bybel te lees en te bid. Ek is 'n aangename mens. Van die mense hou van my. Ek doen eintlik nie sleg nie. Ek steel nie. Ek bedrieg nie mense nie. Ek skinder nie. Ek lieg nie. En jy gaan so aan met die lys en jy aan met die lys wat jy nie doen nie. Want jy's 'n goeie mens. Ek gee baie keer ruim hart af vir ander mense. En ek sê vir myself, ek's 'n goeie mens. Ek probeer so hard. Ek probeer so hard. Maar tog, hierdie sondige natuur van my, ek bly faal. My wilskrag, daai wilskrag wat ek vir die ander gesê het, wag net so 'n bietjie, jy sal my sien. Neem ewe skielik af. Dis nie meer daar nie. En jy gee in. Want jy wil so graag daai 30 kilogram verloor. En jy vat daai sjokolade en daai chips en daai donut en jy eet dit. En terwyl jy dit so eet, spring hierdie in jou gedagte in. No big deal, môre is nog 'n dag. En jy wonder, waar kom hierdie gedagte nou ewe skielik vandaan? En jy vir 'n oombliekie vergeet, jy het 'n vyand ook. Jy het 'n vyand ook. Want jy sien, jy voel reeds soos 'n mislukking. Want ek kry net niks reg nie. Ek probeer so hard. En dit wil nie werk nie. Wie kan amen sê daarop? Gebeur dit met jou? Dink ek praat met die regte mense vanoggend.
En dan dink ons aan daai teksgedeelte, arme ek. Die 53 en die 83 vertaling sê, ek elendige mens. Jy sien, want elke keer wanneer ek sê, arme ek elendige mens, dan identifiseer ek myself met daardie woorde. Ek identifiseer myself met daardie woorde. En Paulus doen dit dieselfde. Hy identifiseer homself met daardie woorde. Hoeveel keer doen ons dit nie? En jy voel werklik waar, soos 'n mislukking. En dan het jy nog 'n vyand wat jou aanhelp, dat jy kan voel soos 'n mislukking. Hy help jou aan. Jy probeer so hard. En dan vra jy vir jouself, wat doen ek verkeerd? Want as ek seker daar is baie van ons het al daai vraag gevra, wat doen ek verkeerd? Wel, ek het vir jou nuus, jy doen eintlik niks verkeerd nie. Jy doen eintlik niks verkeerd nie. Jy het iemand nodig. Jy het iemand nodig. Hoor mooi, ek sê weer vir jou, jy doen niks verkeerd nie. Dit het niks te doen met jou gedrag of jou wilskrag nie. Dit het niks te doen met jou gedrag of jou wilskrag nie. Jy sien, ons identifiseer onsself baie keer dat ek gaan nie hierdie ding kan oorwin nie. Ek probeer so hard. Maar wat ek eintlik nodig het, is geestelike transformasie. So wat sê Paulus in vers 25? Hy sê, en hy antwoord homself, hy sê die antwoord hierop, Jesus Christus ons Here. En daarvoor dank ek God. Die saak staan dus so. Met my gees wil ek die wet van God gehoorsaam. Maar as gevolg van my sondige natuur, gehoorsaam ek die wet van die sonde. So, uit my eie ek uit, sal niks goeds kom nie. Wanneer ek, hoor mooi, wanneer ek myself identifiseer, dat die persoon wat binne in my is, die een wat met my is, sterker as ek is, en ek identifiseer met Jesus Christus, en ek begin te lewe, 'n lewe om te sê, maar wag 'n bietjie, wie is ek in Jesus Christus? Vra jou 'n bietjie, wie is jy in Jesus Christus? My identiteit moet in Jesus Christus wees. Want God sê, ek is sy kind. God sê, ek is sy ambassadeur. Ek verteenwoordig God hier op aarde. Onthou, Efesiërs 3 vers 20 sê, ons is kinders van die hemel. En as ek 'n kind van die hemel is, dan is ek 'n ambassadeur van God hier op aarde, want ek moet God verteenwoordig hier op aarde. Een. So. As Christus sê ek is vergewe,
is ek vergewe. As God sê, ek het geregtigheid en ek is geregverdig, moet ek dit glo. As God sê ek moet doen waarvoor ek geroep is, moet ek nie met verskonings kom nie, ek moet doen waarvoor hy my geroep het. Want hy is die een wat my bemagtig. As God sê, ek is 'n mede-erfgenaam. As God sê, deur Jesus Christus is ek meer as 'n oorwinnaar. Maar hoor wat sê Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê, leef deur die Gees, dan sal julle beslis nie die begeertes van die vlees uitvoer nie. Leef deur die Gees, maar dan sal julle beslis nie die begeertes van die vlees uitvoer nie. Galasiërs 5 vers 16. Wat bedoel hy hier? Die ander vertaling sê, wandel in die Gees. Elke dag as ek opstaan, dan leef ek in die Gees, of ek wandel in die Gees. Nou hoe kan ek met die Gees wandel, wanneer die Gees is in my? En wanneer ek opstaan aan die oggende, en ek sê, Vader, vanoggend, wanneer ek hier uit hierdie bed uit opstaan, wil ek deur u Gees lewe. Ek wil wandel in u Gees. So, ek en die Heilige Gees is nie meer so nie, maar ons is nou so. Ons is een. En wanneer ek wandel in die Heilige Gees, kan ek vra, Here, ek het wysheid nodig. Ek het kennis nodig. Ek het insig nodig. Help my met die. Help my met dit. Jesus Christus, u moet meer word in my lewe en my sondige natuur minder. Want jy sien, die vlees waarna hy verwys, is nie my liggaam nie, maar is my sondige natuur. En wanneer die Heilige Gees in my is, en ek laat die Heilige Gees toe, om meer en meer deur my te werk, sal my sondige natuur sterwe. Maar sien, ons het nog nie geleer om met die Gees te wandel nie, met die Heilige Gees te wandel nie. Jy sien, want wanneer die Heilige Gees deur my lewe, sal die eie ek nie meer belangrik wees nie. Om in die oggende op te staan en om my Bybel te gaan lees en te gaan bid, gaan nie 'n probleem vir my meer wees nie. Want ek wil by Jesus wees. Ek wil by God die Vader wees. Jy sien, wanneer ek in die Gees wandel, sal dit vir my 'n groot eer en plesier wees om in God se teenwoordigheid te wees. En dan sê die skrif die volgende. Hy sê, soek eers die koninkryk van God, en al die ander goeders sal bygevoeg word. Maar wanneer ek dit uit my eie kragte uit wil doen, gaan ek val. Maar wanneer ek dit deur die krag van die Heilige Gees doen, en ek weet wie ek in Jesus Christus is, en ek doen dit deur die krag van die Heilige Gees, en ek is bruikbaar, want jy sien, nou sien hulle nie meer vir my nie, hulle sien die liefde van Jesus deur my.
en my sondige natuur sal afneem. Julle kan gerus Galasiërs 5 vers verder gaan lees, daar by hoofstuk 16 en 17, van eienskappe wat Paulus neerskryf. Wat hy sê, as jy hierdie goeders aanhou doen, sal jy die koninkryk van die hemel mis. Want jy sien, daai sondige natuur moet sterf. En hier is die hartseer ding. Ek sê baie keer ek is 'n kind van die Here. Maar baie van die kinders, mense wat sê hulle is kinders van die Here, is lippetaal. Maar mooi, is lippetaal. Ek sê net dit. My lewe getuig nie daarvan nie. Want ek weet nie wie my identiteit in Jesus Christus is nie. Ek doen nog my eie ding. Liewe broer en suster, as dit lippetaal is, sê ek met hartseer, jy sal nie die poorte van die hemel sien. Ek moet verander word. Ek moet soos Jesus word. Ek moet my identifiseer met hom wat binne my is. Want uit my eie kragte kan ek niks goeds doen, maar slegs deur die krag van Jesus Christus. Slegs deur die krag van Jesus Christus. Slegs deur die Heilige Gees wat in my is. Ons kan mooi prentjies skilder, mooi beeldjies voorhou. En ons kan almal bedrieg, maar ek kan nie God bedrieg nie. As my identiteit nie in Jesus Christus is nie, is dit lippetaal. Ek kan nie hier kom sê, nee, ek is dit en ek doen dit en ek doen dit. En ek kan my geld uitdeel. Ek kan al my geld vat en ek kan dit uitdeel vir al die mense. My geld gaan nie vir my 'n plek in die hemel koop nie. Net my verhouding met Jesus gaan vir my 'n plek kry in die hemel. Ek vra vir jou, waar lê jou identiteit? Lê dit in jouself of is dit gesetel in Jesus Christus? Waar is jou identiteit? En daai vraag kan net jy self antwoord. Ek weet nie wat julle, ek weet wat in ons huis gebeur, maar ek weet nie wat in julle huise gebeur nie. Ek weet wat ek in die week doen. Ek weet wat Elise in die week doen. Ek weet nie wat julle in die week doen. Want ek is nie waar julle is nie. Maar die enigste persoon wat weet wat jy doen, is God. Ek weet nie wat julle doen in die week nie. Ek weet wat ek doen, ek weet wat Elise doen. Waar lê jou identiteit?
En ek sluit af met dit. Waar lê jou identiteit? Vader, as ek sê ek is kind van U, maar die Heilige Gees beheer nie my lewe nie, en ek wandel nie elke dag met die Heilige Gees nie, sodat die sondige natuur in my liggaam, hierdie sondige natuur wat in my is, kan uitsterwe nie. En ek het nie 'n eerlikheid by myself om te weet waar my identiteit lê nie. Dan vra ek dat U genade groot sal wees. Dat U ons sal oortuig vandag. Want ons sit almal hierso. En ons moet ons elkeen met opregte hart hierdie vraag beantwoord. Lê my identiteit in myself of in Jesus Christus? U het U kinders lief. U versorg U kinders. En U wil hê dat ons 'n oorwinningslewe deur Jesus Christus sal lewe. Maar Vader, ek vra ook, U ken elkeen van ons. As daar iets in ons lewens is wat nie reg is nie, vra ek dat die Heilige Gees ons sal aankla, sodat ons kan regmaak met Jesus Christus en met U. Ek eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Liewe broer en suster,